Ek is Anoutas. En ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n muisheft in my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af. En ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel.